Goeiedag, Dr. Leo Kameeldrif en ook allemaal wat saam met ons kyk na ons Bootcamp 21 proces. En welkom bij vandaag se video. Ek wil sommer onmiddellik met jou een skrifvers deel, wat so met my hart communiceer die afgelopen tyd in hierdie proces waar ons sê, ons wil eerder in hierdie 21 dae ons gedagtes hernieuwe om te dink soos wat die Here wil hê ek en jy moet dink. Nou hierdie skrifvers kry ons in 2 Korintiërs 10 vers 5 wat sê ons neem elke gedagte gevange en maak dit gehoorsaam aan Christus. Ek dink ons baie emosies wat die mense in die afgelope tyd beleef, emosies van onsekerheid, emosies van vrees, emosies van angs en depressie en stres, oor hoe gaan die volgende tyd lyk in die wêreld? Wat gaan met ons besighede gebeur? Wat gaan met ons ekonomie gebeur? Wat gaan met ons land gebeur? Jy sien, hierdie emosie se doel is om my en jou te oorweldig en dan altans te vernietig. Ek wil vandag met jou gees praat, ek wil vandag met jou hart praat en vir jou sê dat die beste manier om gedagtes gevange te neem is die woordjie aanbidding. Jy sien, wanneer ek en jy die Here aanbid, automaties wat gebeur is, my en jou perspektief van die Here word soveel groter en ons stres en vrees en angs beleef 'n waarde vermindering. En ek wil vandag saam met jou die Here net aanbid. In hierdie oomblik, ek gaan my en jou nou in 'n tyd van aanbidding inlei. En mag jy beleef terwyl ons nou saam die Here aanbid om Psalm 46 saam te sing, hoe jou emosies en jou stres verlaag en hoe die Heilige Gees vir jou 'n vrede kom gee wat alle verstand te boven gaan en jy weet dat jy weet dat jy weet dat jy gaan nie net oorleef wanneer jy uitkom nie, maar jy gaan floreer. Kom ek en jy aanbid die Here saam vandag. Oh, come behold the works of God, the nations at His feet. He breaks the bow and bends the spear and tells the walls to cease. Oh, mighty one of Israel, You are on our side. We walk by faith in God who burns the chariots with fire. O Lord of hosts, You're with us, in the fire, with us as a shelter, with us in the storm. You will lead us through the fiercest battle. Oh, where else would we go but with the Lord of You will lead us through the fiercest battle.